Helaas kop hulle af. Zimbabwe in Suid-Afrika. Ons is hier by Crossroads. Sê hallo vir Libbie. Sê hallo vir Libbie. Dis die eerste drie, omtrent 5 minute in die wedstrijd in. Libbie het die achterlijn mooi weggestuur. Kijk maar, kan nie sien. Springbok het nog 'n 3 gedruk terwyl ek weggekyk het. Asai, hy is ook goed, mooi. Hy is een labbe. Ek moes gauw een telefoon oproep vat en toe ek terugkom, toe sit al 21 na. Springbok ook nog een 3 gedruk, die 4de 3. Ek het hom ook gemis met die foon. Libbie gaan gauw palen toe skop van die kantlijn af. Kom Libbie. Is hy goed? Ah, hy is net sy daai meisie, ek dink is Nadine hierdie meisie, is dit sy naam weer. Kyk of sy die bal gedruk het. Hulle wil het sommer een oorstoot 3 maak. Ach. Ok, dis een oorstoot 3 toe, dis een oorstoot 3. Libbie stel weer, hoeveelste doelskop? Nee. Die is een richting verkeer vandag. Strafskop, wat Libbie gaan pale toe, kantlijn toe skop. Goeie skop, goeie skop, mooi so Libbie. Hoe kan jy dit mis? Was hy, nog een 3. Dat reen daar so, jy sien eindelijk die druppeltjes. As hy, het is nie palle deur, mooi so Libbie. Yes, like 38-0 is nog eers rustheid nie. Ah, is Libbie! Ah, ek dink sy die bal het val voor op die grond is. Best cup of coffee since I come here. Ja, definitely. Teen die kantlijn, in die reen. Kijk hierdie 3. Is nou nie Libbie nie, maar kijk daar, swak verdediging. Boel, 2 Zimbabweers. Pathetisch. Mooi so meisie. Joe, ek weet nie hoeveel se doelskop is dit wat Libbie nou al vat nie. Haar voet is ek al blauw geskop. Ek weet nou nie die hoeveelste 3 en die hoeveelste vervuiskop is dit nie. 53-0. Kijk, is die tweede helfte, hulle het vir Libbie afgehaal. Ok, daar is het nou 99-0. En hierdie meisie se snaak se dakstep moet ek nou afneem. En sy skop oor hoor, maar hy snaak sy dakstep van haar. Kijk daar. Sy kan skop, nie fout maak nie. 101-0. Genade ons. 108-0. Zimbabwe bid nou vir die eindvleitjie.
Einde van die wedstrijd, 108-0.